Sisters, die vraag wat ons vra vanmôre is, wat laat jy na? Wat laat jy na? Môre is erfenisdag en nasionale vakansiedag. Almal in die hele land word afgegee om die nalatenskap van ons voorouers te herdenk. Al die mooi dinge wat nagelaat het waarop ons kan bou. Maar vanmôre wil ek u neem na ons eie muur van herinnering. Daardie plekkie wat 'n nagedagtenis van die mense vir wie ons baie lief is, opgerig is. Die se nagedagtenis ons herdenk. As jy voor die muur gaan staan, dan sien jy dat elke gedenkplaat 2 datums het. 'n Datum van geboorte en 'n datum van afsterwe. Maar tussen daai 2 datums, sisters, is daar 'n streepie. Ons sien dit baie keer nie raak nie, maar dit is eintlik baie belangriker as die 2 datums weerskante daarvan. Waarom sê ek so? Want hierdie streepie tussen die 2 datums verteenwoordig jou lewe op aarde. Eintlik so 'n simbooltjie van wie jy was en wat jy gedoen het. Dit verteenwoordig wat jy beteken het. Dit sê dat dit nie saak maak of jy baie in hierdie wêreld besit het, of jy baie of min gehad het nie. Maar dit verteenwoordig die herinnering wat jy agterlaat. Dit wat mense van jou onthou, aan watter waardes jy aangegaan het, wat jy met jou tyd gedoen het, ja, dit wat jy nagelaat het, wat ander mense ook kan bou, ook in hulle lewe. En dis waar ek vanmôre graag wil praat. Wat laat jy na? Watter erfenis is jy besig om op te bou vir die opkomende geslagte? Hoe lyk dit? Is jy tevrede daarmee? Is daar dalk iets wat jy graag aan wil verander? Juist omdat jy nie weet hoeveel tyd daaroor is vir jou streepie, ook op gaan nie uitgebuit van word nie. Soos met die lewe, wat begin met jou geboorte, die maar uiteindelik eindig in die dood, is daar baie ander dinge wat ook 'n begin en 'n eindpunt het. En een daarvan is dit wat gebeur in die geloofslewe van jou, wat die Here ken, en hom glo. Van iemand wat jou geloof in die Here uitleef, wat verantwoordelikheid neem vir jou geloofslewe, wat wil verhard op die volhard op die geloofspad, voordat jy op eendag te sterwe kom. Die vraag is, wat is die nodigste om te weet, as jy dan ook iets sinvol wil nalaat? Broers en susters, die belangrikste ding is om te weet dat God by jou is. Om te weet dat God besig is met jou lewe, elke dag. Dat dit wat oor jou lewe kom, nie toevallig is nie, maar uiteindelik jou voorberei op dit wat kom. En om te weet dat God ook deur jou vir iemand iets kan wees. As gaan die gedeelte wat ons vanmôre saam gelees het, dan sien ons dat God vir Jeremia geroep het om sy profeet te wees, toe hy ongeveer so 17 jaar oud was. Bloed jong, nee. Ja, toevallig is dit meer of meer die ouderdom van ons finale jaar praktisante.
Nou, daardie ouderdom het die Here vir Jeremia geroep om in sy diens te staan. En daarom is te verstaan dat Jeremia se antwoord op God se roepstem die volgende is: Ag Here, ek is nog te jong. Ek praat nie eintlik goed nie. Here, ek is nog jong, daar is nog ander dingetjies wat ek graag so wil doen, die lewe dalk bietjie nog wil geniet. Saam met ander mense sommer nie dinge gaan doen wat vir my lekker is. En toe antwoord God. Hy sê vir hom, Jeremia, moenie vir my sê jy is te jong om 'n diensknegt te wees nie. Al wat ek jou vra is om te gaan na hulle, na wie ek jou toe stuur. En net vir hulle te sê wat ek vir jou gesê het, om vir hulle te sê. Dan hoef jy nie bang te wees nie, want ek is altyd by jou. Ons sien wat Jeremia dit doen, maar wat gebeur met hom? Aanvanklik was hy baie bly dat die Here hom uitgekies het om hierdie werk te doen. Maar toe hy die roeping begin uitleef, het hy begin agterkom dat hy verstoot word. Nie die mense, maar tot wie hy moes praat, vir hulle huil, verwerk hom. Hulle wou nie hoor van God se wet, dit wat God van sy kinders verwag nie. En voordat Jeremia kon kry, is hy heeltemal alleen. En ons lees dat hy self sy God teleurgesteld was. Dit was so erg gewees, dat hy sê dat hy nie op die Here kan reken nie. Dan antwoord die Here vir Jeremia. Hy sê, ek hoor jou Jeremia, hou net aan om jou roeping uit te leef. Dit is nie altyd maklik nie, dit is nie altyd lekker nie, maar ek is by jou. Ek sal jou help en ek sal jou red. Maar dan hoor ons dat Jeremia nie van God se antwoord hou nie. Want al sê God wat, alles het rondom hom sleg en stikkend gebly. Mense wie hy moet bedien, het hom steeds bly verstoot. En daarom antwoord Jeremia aan die Here baie bitter. Heer wat Here sê hy, U het my mislei en ek het my laat mislei. God dan toe Jeremia tot inkeer. Maar toe hy gaan sit en dink oor dit wat hom die belangrikste in die lewe is, toe besef hy dat dit die Here is wat vir hom belangrik is. Dat die Here hom so nuut gemaak het, toe hom geroep het, dat hy nie anders kan as om God se boodskap te gaan verkondig nie. En hy besef dat dit en niks anders nie hom gelukkig maak. Al lyk dinge vir hom partykeer skeef en sleg, want dit is die Here wat hom sy lewe gegee het en hom steeds laat lewe. En dan doen Jeremia 'n navolgingswaardige ding. Die Here se belofte wat sê, ek is by jou, maak Jeremia sy belydenis en hy sê, U is by my Here. Dit wat met Jeremia gebeur het, as het daarom dink gebeur het ook met ons. As die Here ons roep tot sy diens, dan is ons opgewonde om in sy diens te staan. En dan is dit ons vaste voorneme om te gaan leef soos God vra. As jy elke dan en dan ruk die werklikheid van hierdie harde lewe aan jou. Jy probeer goed doen aan mense, dan kry jy die verkeerde kant. Jy leef soos God van jou vra en jy word afgelag. En so dan maak jy oë oop vir al die hartseer in die wêreld. En daar sit jy presies waar jy Jeremia gesit het. En jy dink, wat? Dit was nie moeite werd nie. Die susters, glo my.
Ons wat gelowige mense is, wat die Here ken, ons word nie altyd gespaar van swaar kry, van siekte, van dood, wat teleurstellings van die lewe bring nie. Wat maak in die lewe die moeite werd? Wat laat jou aanhou, al gebeur wat ook al? Om te weet, dat die Here by jou is, wat ook al gebeur, en dat jy in elke omstandigheid vir ander mense iets kan wees, iets van God, ook aan hulle kan bekendstel. Die hele broers en susters, die hele klomp jare gelede, het hierdie gemeente 'n kerk gebou, en toe het hulle die saal gebou. Dit is gedoen deur toegewyde mense. Ek het nog nooit gehoor dat dit mense so baie geld gehad het, wat op een dag 'n hele paar miljoen rand kon bymekaar maak. Nee. Dis mense wat nagte deur gewerk het, wat in die ander 12 uur die trappe bymekaar verbygestap het om die nodige fondse in te samel om die kerk te bou, in die saal. Seker maar mense wat ook met tye moederloos was, gevoel hulle is nie moeite werd nie, maar mense wat besef dat die Here hulle geroep het om 'n taak te verrig en daarmee volhard het. Maar soos Jeremia, broers en susters, het hulle ons almal iets saamgegee op ons lewenspad. En dit is dat ons hier en nou moet vashou op God se beloftes. Hou vas daaraan as God vir jou sê, ek is by jou. Maak God se belofte jou eie belydenis. U is by my, Here. Is dit nie so, my broers en susters? Laat nie weet dat God magtig en sterk is. Ons leef ons hoekom uit. Dan word God deur jou iets vir ander mense. Ja, selfs nadat jy jou kop neergelê het. Ja, ek weet nie wie almal in die kerk gebou het nie. Baie van die mense wat dit gedoen het, is net ons herinneringe. Maar kyk wat is nagelaat. Kyk net om jou heen en sien die plek wat ons het om die Here te aanbid. Dit is op elkeen van ons se gedenksteen gaan eendag 2 datums en 'n streepie wees. Een datum is reeds daar en die streepie is nog besig om getrek te word. Maar jy moet mooi gaan kyk, broers en susters, op ons muur van herinnering. Voor die laaste kruis, die streep is datum. Die een wat afsterwe aandui, is daar ander 2 streepies wat mekaar kruis. En wat sê dit? Dit sê dat God en Jesus Christus naby aan ons gekom het. So naby dat ons nooit van hom kan loskom nie. Nie eers in die graf nie. Die kruis van Jesus bevestig die woorde van Jeremia. U is by my, Here, en U is magtig en sterk. Ek kan maar voortgaan om my roeping uit te leef. Want as ek die laaste datum bereik het, dan het ek die oorwinnaarskroon geërf, die lewe saam met Christus. Liefdes in die Here, mag die streepie van jou lewe getuienis wees dat jy ook so leef. Mag God jou, deur jou, iemand word, hierdie gemeente en die hele gemeenskap waarin jy leef. Mag dit wat jy doen, en dit wat dalk soms in vergetelheid geval, bydra tot die bou van die koninkryk van God.
wat dalk nie ooit eendag sigbaar sal wees nie. Mag dit 'n nalatenskap vir mense, om te weet dat hulle ook in die omstandighede wat ons nou is, vashou in die Here. Ek kan sê, U is by my, Here. Dus is dit wat jy nou in die teenwoordigheid van God doen, 'n nalatenskap wees vir die geslagte van môre. Iets waarop die koninkryk van God gebou word in die jare wat kom. En mag elkeen van ons dit so doen, dat in die toekoms, ook hier, waar ons vanmôre saam is, die naam van die Here aangeroep kan word. En sê dankie, Here, want U is by my.